is Nikolaas van Rensburg en Johanna Brand se visioene skriftuurlik deel 2 die nagaanval op Johannesburg Johanna Brand het ook 'n gesig gesien oor die nagaanval op Johannesburg oor 'n bloedbad wat in Suid-Afrika sou plaasvind het die boodskapper aan haar gesê kyk sy het gekyk en voor haar 'n miniatuur asse gaai op die grond sien lê dan sien sy die begin van 'n staking wat gou-gou dwars oor die land versprei en hoog bo in die lug hang die letters XL Ek weet nie nou of dit nou toevallig is nie, maar 'n great spear fallen, het vallen. Et Malemba gesê na Winnie Mandela se dood. In Zulu sê hulle umkotu etla as een van hulle makers gedood of afgestorf het. Dit beteken dat sy spies neergeval het. Hier sê Malemba dat hulle die speer moet optel en voorsit wat sy agtergelaat het. Hulle verwys na Malemba as haar seun. Dit wil sê hy is die miniatuur as 'n gaai. The son of the great spear. Malema verteenwoordig die jeug. Dit wil sê die kinders wat die miniatuur as 'n gaaie voorstel. Net soos Malema die asse gaaie na Winnie moet optel en die geveg voortsit, so sal sy volgelinge dit moet voortsit as Malema gedood word in 'n sluipmoordaanval. En veral as die aanval uitgevoer word deur 'n blanke of 'n blanke beskuldig word vir hierdie aanval. 8 April 2018 op SAK nuus was daar reeds 'n berig van 'n beplande sluitmoordaanval wat 'n klein groepie mense van die Noordwes beplan het op Malema. Soet daar ook baie vyande in die ANC wat hom uit die pad wil hê en kry gereed doodsdreigemente. Dan het Johanna die letters XL gesien. Daar is verskeie verduidelikings van die letters XL. Daar was ook 'n satelliet van Indië na Winnie Masa dood in die lug geskiet wat baie mense beweer dat die letters XL nou in die lug is. Die letter X in Romeins is die nommer 10, waar L dan weer 50 is. As ons weer gaan kyk hoe beskryf hulle Uhuru as 'n red Oktober, dan begin 'n mens wonder oor die maand Oktober. Die maand Oktober is die 10de maand. Ek hou daarvan om uh, deur 'n uh, skriftuurlike oogpunt uh, dinge te benader en met ons alfabet. As ek die letters X vat, sien ek uh, dit is die 24ste letter in die alfabet en L die 12de. As ek die somtel kry 30 As ek dit vat op 'n weke en 36 weke van die 1 Januarie af tel, kry ons die 9de September as die 36ste week. Dit wil sê September is naby Oktober. As 'n miniatuur as 'n gaai gaan val erns in September, ongeag watter jaar, is Oktober om die draai. Die nommer 36 is nogal baie simbolies, veral die nommer 12 van die letter L. 12 nommer 36 Vader beveel die 12 stamme van die huis van Israel om 3 maalle jaar saam te vergader vir sy feeste. Dit wil sê 12 maal 3 gee ons 36. Op Pesachfees, vir die fees van die week en die Hittefees. En die Hittefees val soms in September en Oktober. Die jaar die 25ste September tot die 2 Oktober. As ons kyk waaroor Hittefees gaan, sien ons Vader vat ons uit ons gemaksdoe uit en plaas ons in tente of 'n takskuilings tydens die tydperk. Dit is ook 'n verwysing na die uittog uit Egipte, toe die volk in tente gaan woon en het in die wildernis gaan bly. Vader het ook die volgende gesê in Hosea 2:10: Maar ek is Jawe jou Elohi van Egipte land af. Ek sal jou weer in tente laat woon soos in die dae van die Hintefees. Ook interessant dat Siegnor van Rensburg wit tente gesien het in die Karoo. Wit verwys na reinheid. Die volke is nou rein en wandel in Vader se beveel en hou sy feeste. Ek is nie 'n profetie en wat voorspel nie die toekoms nie. Ek lees dit maar net by die gebeure in ons land op en speel dit af met Vader se woord. As ons kyk na Openbaring 9:4, is die sprinkane net uit 'n teen die wat nie verseël is met Vader se woord op hulle voorhoofde nie. So sien ek dat Vader die verseëldes sal beskerm teen die onheil wat op pad is. Dit wil sê die verseëldes sal nie laer wees En dalk wanneer die verseeldes 'n vader se feeste onderhou en bymekaar kom op 'n afgeleë plek buite die stad, kan die onheil dalk in die stede plaasvind en so sien ek sal Vader die volk wat in sy weer wandel, beskerm. En Jesusien so er het gesê dat die wat in die hart reg is, reeds in die laris. Ons sal die later in 'n ander video die van die laar bespreek wat dit beteils om die hart reg te wees volgens die skrif. Ons gaan aan en kyk verder na Johanna se visioen. Alles staan, selfs die groot besighede is gesluit en verlate. Niks funksioneer meer nie. Die stakingse is so groot dat die hele land lamge lê word. Terwyl hierdie stakingse aan die gang is, organiseer die swartes in die geheim en kom eendag bymekaar in Johannesburg. Dan gebeur dit vinnig en onverwags. Hulle sny die kragverbindtings binne en rondom die stad af. Hiernou sins hy vaar hulle die blanke gebiede in en vermoor ons mense voor die voet. Duisende en duisende gaan sterf in daardie egiptiese nag wat oor die blankes in Johannesburg gaan toesak. Daar het reeds 'n landwyse staking begin en dit is elke jaar dieselfde ding. Want na die begrotings-toespraak is daar nou verhogings en nou soek mense ekstra geld om te kan oorleef om die begroting en die 15% belastingverhoging te kan bykom elke maand. Dis 'n landsweëstaking, nik niuts nie, maar dit is ook maar net 'n manier vir die inoefening op die dag van die slagting of uhuru of 'n ander term wat hulle gebruik red Oktober. Op 19 April het stakers mafiek lang gelê. Kolonie Hermanus en ander dorpe is ook in een dag lang gelê. Die klein dorpe het nie genoeg polisie manne of amanisie om die mense te beheer nie. Groter gebiede se polisie manne moet hulle kom bystaan. Maar wat gaan gebeur as dit op eendag oral in die land moes gebeur? Daar is nie genoeg polisie manne om ons te beskerm nie. En watter van die polisie manne gaan aan ons kan wees? Jy gaan op jou eie wees as jy nie en Vader sal harel as nie. Net Vader kan ons beskerm. Ons vertroue kan op geen mens wees nie. Net Vader kan vir ons die geveg veg teen hierdie meerderheid. Wat ook baie interessant is, is die bewording Egiptiese nag. Waarna verwys dit? Onthou hulle wat in Eksodus 12 gebeur het in Egipte. In Egipte was die volk verseël deur die bloed van die pesiglam. Dis het hulle Vader die volk, die eerstgeborene van hom beskerm. En so is Vader se fees ook 'n teken van die identiteit van sy volk. Die bloed van die lam wat die volk beskerm het. Ons sal in sieners se profesies meer in detail gaan oor die pesigfees en die laar van beskerming. Johanna sluit die gedeelte van die nagaanval af met die woorde: Waarom dan hierdie spesifieke boodskap aan die swart volke van Suid-Afrika? Want Johanna van die boodskapper weet. Sy antwoord was ondubbelsinig en duidelik. Want in daardie tyd sal God met die boervolk in die gerig gaan en hulle deur die spelkruis neem weens die gruwelike sondes en ongeregtigheid. Die volk word gestraf. Hulle is onder die vloeke van Deuteronomium 18: Nisoos die kerke en predikante ons bedrieg en belieg om te sê ons is vry van die vloeke want ons gesalfte het ons daarvan bevry. Hoe kan ons nie onder die vloeke wees as ons volk beroof, vermoor, verkrag en gesteel word? Alles is as gevolg van wetteloosheid en dit is nog 'n ding waaroor die kerke lieg. Hoe kan ons vry wees van Vader se wet? As ons dit sê, sê ons eintlik direk dat ons wetteloos is? want as daar nie wet is nie, is daar nie sonde nie. Dit wil sê nou kan elkeen maak soos wat hy wil, want hy het ons nie 'n riglyn nie. Ons weet mos nou wat ons wil, want ons pastoor sê alles is nou rein. Nou kry ons kanker of ander ongeneeslike siektes en ons sê Vader, s'n Vader is onregverdig omdat hy hierdie straf oor 'n goeie mens laat kom wat net ander mense help en altyd hulle tiendes elke Sondag in die kerk betaal. Maar as jy nie geluister het wat Vader beveel het nie, sy wette is jou riglyn om 'n gesonde lewe te lei. Maar jy het nou na jou pastoor geluister en nie vir Vader se woord nie. Die kerk sê ons Vader verander terwyl hy sê hy verander nie. Nou gaan ons deur die smeltkroes soos die boodskapper gesê het as gevolg van ons sondes en ongeregtigheid. As jy steeds nie weet wat sonde en ongeregtigheid is nie, verklaar 1 Johannes 3 vers 4 dit as volg: Elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid, want die sonde is wettenoosheid. Ons het ons oor afgekeer van Vader se wet, te danke aan ons valse predikante, en nou tref die vloeke van Deuteronomium 18:20 en Levitikus 26 ons, naamlik Deuteronomium 18:15. Maar as jy nie luister na die stem van Jahwe hoe hy om sorgvuldig te hou al sy gebooie en sy insettinge wat ek jou vandag beveel nie, dan sal al hierdie vloeke oor jou kom en jou inhaal. Lees gerus die hele hoofstuk verder en vra jouself of daai ou verbodsfluke oor ons kom vandag. En neem 'n besluit vandag, wil jy eerder op jou predikant vertrou as op Vader se onveranderlike woord? Wil jy as 'n regverdige begin lewe dat Vader die dae van verdrukking kan verminder? Jou besluit, jy is gewaarsku. Oor dit gesien in 2017 dat die Wesrand en ander gebiede geteister word deur orkaane. Ek sien nie dat dit die verwoestende gesig van Johanna was nie. Ons sal maar moet kyk wat kom eers te of die verwoestende rampe soos Jesaja 24 ook van praat of die nagaanval op Johannesburg. Ons gaan in die volgende video's kyk na Siener se profesies en dit oeweeg met die skrif en kyk of die nag van die lang messe wel skriftuurlik is. En indien jy enige video in hierdie reeks gemis het, gaan na Facebook of YouTube en soek onder Postbox Ministries. Ons het nog ander studiestukke op SoundCloud ook onder Postbox Ministries. Geseënde dag.